Môre julle, welkom by Cross Talk, waar ons stil staan by die kruis van Jesus. Ons is besig met die kruiswoorde. Die vierde kruiswoord is Jesus wat sê, my God, waarom het U my verlaat? Ek het twee gedagtes daaroor. Die een is, Jesus bid eintlik maar net Psalm 22. Ek weet nie of jy al op 'n punt in jou lewe was waar jy nie woorde gehad het nie en al wat by jou opgekom het was 'n lied of 'n psalm of 'n vers in die Bybel. En dis wat Jesus hier doen. As hy aan die kruis is en deur hierdie verskriklike lyding gaan, dan is al wat by hom opkom hierdie psalm wat hy as kind oor en oor en oor moes opsê, moes leer. My God, waarom het U my verlaat? Tweede gedagte is, ek weet nie of jy al ooit op 'n punt in jou lewe was wat jy heeltemal alleen was nie. En ek weet nie of jy al ooit op 'n punt in jou lewe was waar daar niemand was wat gekom het nie, net jy. En wat jy niks anders gehad het as om ons vas te hou as net die Here nie. Dis waar Jesus hier is. So raak net vanoggend stil in daai twee gedagtes op jou alleenste. Sy daar. As jy nie weet wat om te sê nie, sê maar net die woord wat in jou hart opkom. My God, waarom het U my verlaat? Maak jou hart hiervoor oop. Mooi loop.